Hierdie tannekrale bos lyk nie nou baie mooi nie, want hy het vreeslik warm gekry. Maar ek weet nie of julle al hierdie grys saaitjies gesien het. Daar koop mense sulke krale in die winkel en dit is die saaitjie het 'n gaatjie klaar en jy trek net so daai dingetjie uit en dan ryg jy hom in. En in die ou dae, het jy nou as jy 'n ou babietjie was, het jy nou nie rattles en goed gehad of as jou tande nou uitkom, as hy nou van die boom afkom, dan kom hy so groenbruin uit, maar hy word later so grys. En jy het nou nie rattles en tandegums en sulke dinge nie. Dan maak jou mamma hulle vir jou 'n stringetjie wat hulle hier om jou pols sit. Dat jy handjie, handjie, handjie kan kou, dat jou tandvleise nie so seer is nie. En hy's kliphard. En as jy nou van hierdie krale wat ek nou gebruik, nou nie almal vir hierdie bandjies wat ek nou vir babietjies maak nie. Ek plant nou party van hulle dat ek volgende jaar weer 'n oes kan hê.